Goeiemôre almal, baie welkom by vandag se huiskerk. Ons begin vandag met 'n nuwe preekreeks oor die psalms. Vir die volgende 7 weke gaan ons daarby stilstaan en deur die loop van die weke gaan ons ook vir julle oordenkings stuur op WhatsApp sodat julle hierdie week ook verder kan reflekteer oor die week se psalm. So ek sit vandag met julle in gesels hier uit ons tuin uit. Dis nogal 'n mooi dag, so 'n bietjie bewolk. Windjie wat liggies waai, ek hoor die voels, nou en dan 'n hond blaf. So nou en dan sal hier 'n kar verby ry. So dis eintlik baie lekker rustig hier in ons tuin. Maar ek besef ook dat dinge is nie altyd so rustig nie. Soms voel ons baie onrustig. Rustig, onrustig, dis deel van die lewe se ritmes. En daarmee help vandag se psalm ons. Vandag kyk ons na Psalm 23. Nou ek het al baie oor Psalm 23 gepreek. Meeste van die kere was by roudienste, want dit is 'n Psalm wat troos gee. Maar ek wil vandag die Psalm gebruik vir iets anders en iets anders uitlig daarin. Want die Psalm help ons ook om die alledaagse ritmes van die lewe beter te verstaan. Daar's mos 'n vloei, daar's 'n ritme aan die lewe. En die Psalm help ons om vrede te maak met die ritmes waardeur ons lewe beweeg. So kom ons lees die psalm. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie, skryf Dawid. Nou hierdie woorde en die hele psalm eintlik kan op verskillende maniere verstaan word. Sommige uitleggers sê dat Dawid het dit geskryf omdat hy dankbaar was. Hy ken die geskiedenis van Israel en hy weet hoe God die hele tyd by Israel betrokke was en vir hulle gesorg het. En daarom weet hy dat God in die toekoms ook by hulle sal wees. En daarvoor is hy dankbaar. Hy kom niks kort nie. Hy weet ook in sy eie lewe dat God nog altyd vir hom voorsien het en by hom was, al het hy soms dom goeders gedoen. Daarom skryf hy oor die groen weivelde, die rustige waters, die feesmaal, die oorlaai met hartlikheid, want hy is dankbaar van die Here voorsien. Ander uitleggers weer sê dat die psalm is geskryf toe Dawid deur 'n krisis gegaan het, toe hy erge spanning en stres beleef het. En daarom skryf hy, hy voel asof hy deur donker dieptes gaan en hy skryf oor sy teestanders. In sulke omstandighede kry die woorde ek kom niks kort nie 'n heel ander betekenis. Dan word dit eerder soos 'n belydenis. Dawid wat sê ja, ek gaan deur moeilike goed, maar ek weet die Here is altyd by my. Ek bely die Here is altyd by my en ek kort niks anders nie. Nou ek dink hier is nodig om te kies tussen hierdie verskillende uitleggings nie. Ek dink albei is geldig. Want ek dink ons almal beleef albei hierdie goed. En ek dink dis wat die psalm so wonderlik maak, want psalm 23 wys vir ons die lewe met al sy kante. Voorspoed en teenspoed, goed en sleg, vreugde en pyn, blydskap en hartseer, die ritmes van die lewe. Soms beleef ons tye wanneer dinge netjies is en afgebaken is. Daar is spesifieke tye van voorspoed. In spesifieke tye van teenspoed. Tye waar dit goed gaan, tye wanneer dit sleg gaan. Ander kere weer is dit nie so maklik nie. Dis asof dan asof hierdie verskillende tye so in mekaar invloei. Bietjie soos in COVID-tyd. Dit was lekker om by die huis te wees saam met familie, saam met ons gesinne om goeders te kon doen wat jy nie andersins voor tyd kry nie. Maar dit was ook dieselfde tyd wat ons moes deel met mense wat hulle werk verloor het. Mense wat gesterf het as gevolg van die siekte. So dis die ritmes van die lewe wat ons almal gaan en baie keer vloer dit sommer so in mekaar.
Nou, die theoloog Walter Brueggemann heeft een wonderlijke boek geschreven over die psalms, waaraan hij die psalms categoriseer volgens drie ritmes wat ons in ons levens beleef. Hij noemt die ritmes oriëntatie, disoriëntatie en heroriëntatie. En elkeen van hierdie ritmes verduidelik vir ons iets wat ons beleef. Oriëntatie is wanneer alles reg voel, wanneer ons tevrede voel, wanneer ons rustig voel oor die lewe, wanneer dinge reg loop. Disoriëntatie is wanneer iets gebeur wat die lewe moeilik maak en donker en gebroken laat voel. Dis die tye wanneer jy wanhopig en moedeloos voel, die tyd wanneer jy net 'n klaaglied wil sing. Heroriëntatie is wanneer God ons uit die donkerte en uit die gebrokenheid uithaal, wanneer ons weer nieuwe hoop kry en met dankbaarheid kan gaan leef. En Brueggemann sê dat ons beweeg deur hierdie ritmes van oriëntatie, disoriëntatie en heroriëntatie. Soms beleef ons dit soos 'n spiraal, die een wat volg op die ander. Maar die lewe is ook nie altyd so voorspelbaar nie. Soms gebeur disoriëntatie baie onverwags en skielik en dit is moeilik om weer by heroriëntatie uit te kom. Soms raak ons so gemaklik in oriëntatie dat ons dinge vanselfsprekend neem en vergeet om dankbaar en vrygewig te wees. Dan het ons ook 'n stuk heroriëntatie nodig. In Psalm 23 sien ons al drie hierdie ritmes. Die eerste drie verse bevestig oriëntatie vir ons. Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Die lewe is goed. Die Here gee rus in groen weivelde en by rustige en verfrissende waters. God is betroubaar. Hy is die een wat vrede en krag gee. Die eerste deel van vers 4 wys vir ons disoriëntasie. Al gaan ek deur donker dieptes. Dit is taal van trauma en frustrasie en swaar kry wat ons hier hoor. Van die laaste deel van vers 4 af tot in die einde kry ons reoriëntasie. Dit begin met die uitspraak, want U is by my. Heroriëntasie begin, wanneer ons begin besef, maak nie saak wat gebeur nie. Die Here is by my. Dit is 'n uitdrukking van vertroue in die teenwoordigheid van die Here. Dit is wanneer ons besef dat die goedheid en die liefde van die Here sal my lewe lank by my bly. Ons leef op die oomblik in onseker tye. Ek dink ons beleef op die oomblik weer 'n tyd van disoriëntasie. Die toekoms voel bietjie buite ons beheer op die oomblik. Die wêreld, die lewe voel bietjie buite beheer. Ekonomies en finansiëel is dit moeilik. Ons lees van baie geweld in ons samelewing, bedreigings in die wêreld. Augustus maand is vroue maand en is asof ons skielik net weer baie hoor van geweld en mishandeling teen vroue, asof dit net meer en meer word. Dit voel vir my asof ons net mooi deur die disoriëntasie van COVID gekom het en begin het om te heroriënteer en nou is ons weer gedompel in 'n tyd van disoriëntasie. Maar ons word ook uitgenooi om die ritme van die lewe te vertrou. When this too shall pass. Ons word uitgenooi om te beweeg van die disoriëntasie na heroriëntasie en te verklaar en te bely, ek kom niks kort nie, Here, want U is by my. Maar dit beteken ook dat ons moet doen wat ons geroep is om te doen elke dag. Ons moet dit wat ons doen elke dag, ons moet dit met oorgawe doen. Ons moet omgee vir mekaar. Ons moet uitreik na mekaar wanneer dit nodig is. Ons moet mekaar help wanneer dit nodig is. Ons moet mekaar ondersteun deur die moeilike goed. En ons moet elke dag onthou, wanneer ek so deur die ritmes van die lewe gaan, dat die goedheid en die liefde van die Here sal my lewe lank by my bly. Kom ons bid saam. Here, herder, oppasser, leier, voorloper, begeleier, beskermer, gasheer, hoe hulle u ook al noem,
U is dit alles voor mij en nog baie meer. U loopt die pad met mij. U lei mij zonder groot gebaar. U gee mij rust wanneer niemand mij dit gun nie. U gaan door donker dalen voor. U route is vas en veilig. U behandelt mij alsof ik iets bijzonders is. Ik weet niet hoekom u so goed is voor mij nie. Ik ken nie zulke behandeling nie. Ik weet niet dat hierdie goedheid, hierdie guns, mij levenslang zal herinneren aan hoe bevoorreg ik werkelijk is. Hoe dit is om thuis te komen bij u. Amen.